Onthou, ons het verlede week gesels oor die profesie wat Esegiel moes uitspreek in Esegiel 36 oor die grond van Israel. En ons het verlede week verduidelik hoe dat die grond regtig besig is om te blom. Mense is bang om te besluit op grond van die skrif. Wat is die waarheid en wat is die leen? Ons wil nie maar allemaal akkommodeer. En terwyl mense daar leef, gaan niks gebeur nie. Jy gaan nie vorentoe, jy gaan eintlik agteruit. You are defining yourself based on how man has defined you, not how God has defined you. So John did not deny the fact that it's John. I mean, it's just an earthly name, but it's not his spiritual identity. So in essence, we are first and foremost sons and daughters of God, before we are sons of our earthly fathers. Ja, so het dit nou gebeur dat ek het vir my 'n tydlyn opgestel. En ek het gedog is die enigste tydlyn wat daar bestaan. En toe ontdek ek my as jy dit enige doen en ek ontdek sommer 'n hele klomp tydlyne wat nou nie snaaks is nie, maar ek dink dit was omdat mense wou graag op 'n reguit lyn kyk hoe die kronologie van die skrif ontvou. Op iemand wat sê my geloof is nog nie groot genoeg en sê maar is jy besig om jou geloof te bou? Sê hoe bou ek geloof? Sê kom ons hardloop deur vier punte. En daai drie name leel is onder mekaar. Jahwe Jireh. Dit is die God wat voorsien. Die tweede een is toe Jahwe Nissi. En dis die een waarna ek gesoek het. En die derde een, Jahwe Shalom. Wat die God van vrede is. Kameratoerusting word geborg deur Teens van Merwe Boekhouers van Standerton. Vir vriendelike en akkurate diens skakel hulle gerus.